Goeiedag en baie welkom by ons midweek boodskap. Ons kyk weer na Sondag se teks uit Lukas 15 en ons wil 'n paar oomblikke net eers stil word voordat ons voortgaan. Kom ons bid saam. Here, dankie dat ons ook in hierdie dag na U kon kom in gebed en afhanklikheid. Dat hierdie oomblik aan U kan wy en kan vra deurdrenk ons met U woord. Here, onderrig ons. Kweek in ons 'n leerbare gees. Here, want ons weet, U woord is nie net ons riglyn en koers nie, maar U woord is lewe. En help ons om U te vind. Help ons om te leer by U. Help ons om dit wat U leer in te neem en ons eie te maak en daarvolgens te leef en te laat leef. Ons bid dit in Jesus se kosbare naam. Amen. So die konteks van ons teksgedeelte is die skrifgeleerde, skrifkenners natuurlik en die fariseërs van Jesus' tyd vat hom aan, omdat hy met mense wat hulle nie goedkeer nie, natuurlik tyd spandeer, of ons het daai tienerslang gebruik sondag, hy hang met hulle uit, hulle hou nie af van nie, en hy vertel drie gelykenisse om iets van God se hart vir hulle te verduidelik. Iets van die feit dat ons natuurlik God se hart moet ken oor hoe hy oor mense voel, en veral oor mense dink wat ons nie graag wil insluit in ons omgewing nie. So ons het die eerste twee gelykenisse wat ons vandag weer na gaan kyk en dan komende sonderdag gaan ons na die derde, seker die bekendste ene kyk wat gaan oor die verlore seun. Drie dinge wat verlore raak, wat wegraak, gesoek word, gevind word. 'n skaap, ten minste, en dan 'n kind. Of is dalk meer as een kind. Ons sal sonderdag bietjie meer daaroor sê. Kom ons gaan lees saam in Lukas 15 vanaf vers 1. Al die tollenaars en sondaars het dikwels nader gekom om na hom te luister. Die fariseërs en die skrifkenners het onder mekaar gemor. Hierdie man ontvang sondaars en eet saam met hulle. Toe het hy vir hulle hierdie gelykenis vertel. Met ander woorde, Jesus het natuurlik geweet wat is hulle besig om te mor oor. Wie van julle wat 100 skape het en hy verloor een van hulle, laat hy die 99 in die woestyn agter en gaan agter die verlore een aan nie, totdat hy hom kry nie. En as hy hom gekry het, tel hy hom op met blydskap sy skouers, gaan sy huis toe en roep sy vriende en bure by mekaar en sê vir hulle, wees saam met my bly, want ek het my skaap gekry wat verlore was. Ek sê vir julle, so sal daar in die hemel blydskap wees oor een sondaar wat hom bekeer het. Eerder as oor 99 regverdig is, wat nie nodig het om tot bekering te kom nie. Of wat 'n vrou wat 10 dragmes het en een dragme verloor, 'n dragme is 'n silwer muntstuk wat die waarde was van 'n hele dag se loon, so dit is 'n klomp geld vir daai mense. Watter vrou steek dan nie 'n lamp op, vee die huis uit en soek deeglik totdat sy dit kry nie. En as sy dit gekry het, roep sy haar vriendinne en bure by mekaar en sê, wees saam met my bly, omdat ek die dragme wat ek verloor het, weer gekry het. So, sê ek vir julle, is daar blydskap onder God se engele oor een sondaar wat hom bekeer. Goed, kom ons gaan soek 'n bietjie. Ek het dit sonderdag ook gesê in 'n boodskap dat ons kan in en uit in Bybelverhale beweeg. Natuurlik gelykenisse help ons nogal baie, ons assosieer met die mense, want Jesus sê vir hulle as hy begin in die gelykenis sê hy, wie van julle wat 100 skape het? So ons weet hy insinueer ook dit is wat God sou doen, hy wil aan hulle God se hart openbaar, maar hy praat ook, hy wil ook, hulle moet in die verhaal wees. So beweeg in die verhaal in. So wie is God, as ons hierna kyk? Sien, Jesus diskrimineer nie. Dis juist omdat hy nie diskrimineer nie, dat hy in die moeilikheid kom. Hy is nie partydig nie, hy trek nie voor nie, hy het nie wit broodjies nie, want by hom is almal ewe welkom. Die wat in is, en die wat uit is. Dit is hoe God se hart lyk vir die mensdom. Ons ontmoet ook vir God as die soekende God in hierdie verhale. Want beide, die eienaar van die skape en dan ook die vrou wat haar geld verloor, word eintlik deel van God se karakter in ons geopenbaar. Dit sê Jesus. Hy doen moeite, God doen moeite om ons terug te kry as ons ook van koers af gegaan het. God is ook besorgd oor elkeen wat aan hom behoort. Die eienaar van hierdie twee gelykenisse is God self. Ons gaan dit in die derde gelykenis ook sien, wat die pa in die derde gelykenis is, van die twee seuns. So, God wat eienaar is besorgd oor elkeen wat aan hom behoort. God tel,
En ek het sondag daarop gefokus dat God tel. Hy weet. Hy weet wanneer ons koers verloor en hy reageer dan met besorgdheid en sorg. Want hy doen moeite om te soek. Hy doen moeite om daar een te kry wat verloor is. En een uit 100 lyk dalk nie baie nie, maar dis nog steeds belangrik en kosbaar vir God. Net so belangrik soos wat een uit 10 sou gewees het. God is bly oor elkeen wat hulle bekeer, wat terugkeer na hom, en daar is blydskap in die hemel saam met hom. Dit is nogal iets wat vir my baie diep tref van hierdie twee verhale is, die vreugde wat daar is. Hier sien ons blydskap in die hemel, sondag sal ek weer daarna verwys, so daar blydskap in 'n huis is. Daar word fees gevier, soos wat hierdie twee ook hulle bure uitnooi tot feeste van opgewondenheid, celebration, soos wat die Engelse woord ons leer. Wie is ek, wat deel van die mensdom is? Weereens beweeg ons in en uit in verhaal, ons assosieer met karakters, of dan ook selfs voorwerpe in die verhaal. Voorwerpe in hierdie geval is 'n muntstuk en 'n skaap, en dan ook mense, twee eienaars. En dalk ook, wat ons onthou, die verhaal word vertel, of die gelykenisse, aan skrifkenners en ook fariseers. So, daar's meer karakters betrokke in die konteks. Ons is God se waardevolle eiendom. Elkeen van ons wat in Jesus glo, het hy nie net gemaak nie, hy het ons ook teruggekoop. Aan die kruis het Jesus ons teruggekoop uit die mag van sonde en dood deur sy opstanding. Dit moet ons verseker weet. Ons is waardevolle eiendom van God. Ons is getel. Ons is gemerk. Ons sê altyd die doop is 'n merk. Dis is die seël wat die Heilige Gees ons help om te onthou dat ons kinders van God is. En ons het plek by God. Ek al baie dope gesê het, God is vir ons, né? God is vir jou wat in Christus is. God doen moeite met ons. Sien hierdie karakters in hierdie verhaal wat dinge verloor doen moeite. Hulle span in, hulle doen moeite om te soek. Oral te in lig te maak soos die vrou, nee, en te vee en seker te maak sy dek elke hoek en kant om dit te soek wat sy verloor het. Net so doen God ook moeite met ons. Professor het eendag vir ons gevra lang gelede, hoe weet jy is uitverkies? En dit was 'n moeilike vraag en sy antwoord was eenvoudig, hoekom sal God soveel moeite met jou doen as jy dan nie uitverkies is nie? God doen moeite met ons, want hy het 'n keuse vir ons gemaak. Net so graag, soos wat ons aan God wil behoort, behoort ander ook aan hom. Nou praat ek juist met die karakters wat eintlik buiten die verhaal staan, maar Jesus nooi hulle eintlik in, om in die verhaal in te beweeg, en ook agter te kom dat hy van hulle ook praat in die verhaal, of hulle wil aanspreek deur hierdie gelyke verhale gelykenisse. So ons wil sekerheid hê, dat ons aan God behoort, dat ons welkom is by hom, dat ons in is, maar ons moet dit ook vir ander gun. Dis wat die skrifkenners en die fariseers moet leer. En ek dink ons word ook daardeur aangespreek. Ons moet bely en erken dat ons in ons onvolmaaktheid baie keer ook voorkeur gee, nee, aan wie in en wie uit is. Kom ons kyk na 'n paar opdragte. Wat wil die Here hê ons gaan doen? Wat is God se wil vir ons in die teks? Besef jou waarde vir God. Besef dat jy kosbaar is. Onthou die hoogste prys wat ooit kon betaal word, is vir jou en my betaal in die kruis. Die hoogste prys. Ons moet daai waarde besef, ons moet daai waarde vir onsself vat, dat ons werklik waardevol vir God is. En so ook elkeen, besef ook ander se waarde vir God. Tel mense in, met ander woorde, en nie uit nie. Ons moet ook onthou, ander mense is net so kosbaar, en daarom moet ons hulle ook met deernis en sorg hanteer. Soek soos God soek. Doen moeite. Nee, tel. Soek. Dis wat God ook vir ons wil wys deur hierdie gelykenisse. Ons het soek soos wat hy soek. Wees ook saam met God bly oor elkeen wat huis toe kom, wat terugkom. Ek wil nou weer vooruitwys na volgende of hierdie Sondag se teks gedeelte wat kom met die verlore seun. Wat met die ou boet gebeur? Hy was dikbek by die huis, nê, toe hy by die party afkom het gegooi word. So ek dink ons moet onthou, ons leer 'n groot les ook uit hierdie twee gelykenisse. Wees bly oor elkeen wat huis toe kom. Is ons nog opgewonde oor mense wat hulle pad teruggekry het, wat God gaan haal het en teruggebring het? Wat die Heilige Gees oortuig het, of selfs deur ons toedoen van vriendelikheid en deernis en sorg, kon hulle weer welkom voel en thuis kom. En hierdie vreugde word ook met ander gedeel. Ons sien hoe beweeg hierdie en resoneer
eindelijk soos een golflengtes wat uitgaan nie, van vreugde. Die eienaars wat blij en opgewonde is, wat hulle teruggekryd. Hulle vertel vir hulle bier, hulle vriende, hulle deel die vreugde met ander. Ons is ook verantwoordelik daarvoor om daar oor te getuig. En dan getuig ons nie oor die mense of dit wat teruggevind is, en ons getuig oor God, wat op die einde dalk ons gebruik het as instrumente, of wat self die oortuiging mense teruggelei het, na veiligheid, na sorg, na deernis, na liefde, terug in sy huis in. Wat van die tekst herhaal in my, wat resoneer in my? Meer dalk as ander weke het ek 'n paar dinge. God wil elkeen wat aan hom behoort teruggee wil. Want daar het ons gemaak, sonde het ons kom steel, die bose, maar God wil ons teruggee wil. Want ons hoort by hom, daarom koop hy ons terug. Dit is my groot gedagte. En wat vir mens baie kan beteken, om dinge in perspektief te sien. God wil elkeen wat aan hom behoort hee, teruggee by hom. Ons besluit nie wie is in en wie is uit nie. God is die eienaar, dis Jesus wat daai reg koop, nee, wat dit verdien aan die kruis, en deur die graf, deur sy opstanding. Jesus weet ook wie het hy teruggekoop. Hy het elkeen in gedagte gehad, terwyl hy daar in die kruis uitgehang het. Hy het aan my gedink, aan jou gedink. Want hy is die eienaar. En daarom moet ons voor hom buig, as die eienaar. Ek het hierdie Engelse sêding ook weer gesê, of van mense gesê, op Sinsa en op Kaimond, waar ek gaan bedien het, never talk to people about God, before you talk to God about people. Ons het mense genoeg in gebed deurdrink, het helpie, ons is roekeloos en stormachtig, en ons, jy gaan niemand terugforceer huis toe nie. Jy gaan niemand dwing, jy gaan niemand met wie jy raas, wie jy laat welkom voel nie. Dit het nodig dat ons hulle moet deurdrink in gebed en dat as ons soek hulle met sorg en deernis. Kyk met hoeveel sorg tel hier die eienaar van die skaap sy skouers, hy jaag die skaap aan slaan om te stok tot hy terugkom die trop nie. Dit is versorgend. Hoeveel prentjies het al gesien van hierdie skaap sy eienaar en baie prentjies word het as Jesus voorgestel wat hierdie verlore skaap terugdra na die trop toe. En daarom moet ons seker maak ons gaan in die regte gesindheid en ons sê, doen dit met deernis en liefde en sorg en omgee, omdat ons genoeg gebid het, ook vir 'n ruimte van oortuiging wat net God se gees kan bewerk. God se mense soek soos hy, het deernis soos hy, en is opgewonde soos hy. Ek los ons by hierdie gedagte, om 'n bietjie in ons te resoneer. God se mense soek soos hy, het deernis soos hy, en is opgewonde soos hy. Lees maar weer die tekst in jou eie tyd en maak nog notas, ek seker daar is nog dinge om uit te delf, daar is altyd meer skatte om te ontdek uit Godse woord uit. Kom ons bid saam. Vader, dankie dat jy ons innig lief het. Dankie dat ons elkeen kosbaar is vir jy. Dankie dat ons hierdie dinge hoor en hierdie dinge ontknoop en oopmaak en ontdek in die woord. Ons ook kan weet dat jy vir ons elkeen innig lief het en omgee. Jy is besorgd oor ons koers. Jy is besorgd of ons thuis is in jy. Heere, en elkeen wat afdwaal, elkeen wat verdwaal, elkeen wat wegraak, het sê dit is dier dalk gewoontes is wat hulle oorweldig het, of 'n krisis, of 'n konflik waarmee hulle worstel. Ons bid dat Heere, ons hulle genoeg sal opdra in gebed, dat jy hulle ja, naam en gesigte by ons laat opkom, en dat is wat hulle, Heere, oor hulle sal bid, genoeg gebed sal vloed oor hulle. Heere, want baie van hulle het wonde en het seer en het ongemaklike emosie. Het help nie ons gaan met konfrontasie nie. So gee ons takt, gee ons onderskeiding, gee ons regtig deernis soos dat net jy kan gee. Om mense met liefde en sorg en omgee weer, Heere, ook terug te bring in die huis. Dankie dat ons weet, jy hart het ook vir ons. Jy het ook plek vir ons, jy het plek vir elke ander. Mag ons ander ook so, Heere, insluit. Met deernis en sorg. Ons bid dit in Jesus se kosbare naam. Amen. Mag jy 'n geweldige dag hê. Mag jy soek soos God. Mag jy tel soos God. Mag jy omgee met deernis en liefde en sorg en warmte. Sodat ander kan welkom voel. Nie net by jou nie. Maar weet, dit is omdat jy 'n kind van God is. En dit hulle help om hulle thuiskoms in God weer te vind. Amen.